Moore, She's Mine hier op Mielie FM Sport. Ons is lewendig hier van die Langehof in Mark af môre. En saam met my het ek vir Kathleen Lotter. Baie goeiemôre, Kathleen. Môre. En jy ook 'n stalletjie hier vandag by die Langehof in Mark. Ja, ek verkoop donuts, milkshakes en my stalletjie is 435. Nou met hierdie weer wat hierdie is die regte tyd vir 'n milkshake. Daar's niks wat jou so lekker laat voel soos 'n lekker milkshake nie. Ja, as dit koud is, dan sal ek nog soos 'n milkshake drink, milkshake. Ek sal altyd 'n milkshake drink. Nou Kathleen, vertel vir ons, jy ook besig met daai Maak My 'n Miljonair kompetisie. Vertel ons 'n bietjie meer, wat is die kriteria, wat moet julle doen, wat word verwag? So, ons moet ons boeke doen. We gaan nou kyk soos aan die einde van die jaar, so Augustus, dan gaan hulle sê wie is die wenner van Maak My 'n Miljonair. En dan wen jy soos 50.000 en ja, nog klomp goed by. Nou sê vir my, hoekom dink jy gaan jy die wenner wees? Want ek dink om vir ander kinders soos ek te inspireer en sê as ek dit kan doen, hoe kan hulle dit nie ook iets doen om hulle eie besigheid te begin en ook nog goed te doen. Ja. Nou as die luisteraars wat nog nie 'n draai gemaak het, wat nog op pad is, wat se stalletjie, waar kry hulle van daai lekker produkte van jou? Ons is by stalletjie 435. Stalletjie 435, gemaak 'n draai. Gaan kry vir jou milkshake en kyk sommer wat nog daar op die tafel is. Kathleen, jy moet 'n fantastiese Saterdag hê. Ek hoop hierdie dag is vir jou verskriklik suksesvol. Dankie. Bly ingeskakel net hier op 90.7 FM. Jy het Langer van Park, jou buurt, jou stasie.